Goeiedag. Tot sover in die Galasiers brief het Paulus op een gedagte bly hamer. Deur die doen van die wet kan 'n mens nie vryspraak vir jou sonde kry nie. Enigste manier om vryspraak te kry is deur geloof in Jesus Christus. Hy het oor en oor beklemtoon dat gelowiges vry van die wet is. Hulle hoef nie meer na stigtelik die wet na te kom in die hoop dat God hulle sal vryspreek nie. Inteendeel, God gee vryspraak as 'n geskenk aan die wat in Jesus glo. Paulus besef egter baie goed dat mense hierdie gedagte heeltemal verkeerd kan verstaan. Gelowiges sou byvoorbeeld kon redeneer: as ons dan vry van die wet is, soos Paulus hier sê, kan ons mos maar leef soos ons wil, solank ons maar net in Jesus glo. Dis teen hierdie groot gevaar dat Paulus in Galasiërs 5 vers 13 tot 15 waarsku. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie. Omdat alle mense, ook gelowiges, hier op aarde nog onderworpe is aan hulle sondige menslike natuur, is die groot gevaar dat hulle sal toelaat dat hulle sondige natuur op loop sal sit met die geestelike vryheid wat hulle in Christus gekry het. Paulus het hierdie vraagstuk ook in Romeine 6 aangespreek toe hy gevra het: wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly voortleef sodat die genade kan toeneem? Sy antwoord daarop was 'n besliste hoegenaamd nie. Dis totaal verkeerd omdat dit op 'n groot misverstand berus. Christelike vryheid is nie net vryheid van die wet nie, maar ook vryheid tot 'n nuwe lewe. Dit sê Paulus op 'n aangrypende manier in Galasiërs 5 vers 13. Maar dien mekaar in liefde. Christelike vryheid moet gerig word op die naaste en gevoed word deur liefde. In die Afrikaanse vertaling gaan daar iets van die skok-effek van die Grieks verlore, want wat Paulus eintlik hier sê, is dat Christelike vryheid van mense slawe van liefde maak. As 'n mens dit reg verstaan, kan 'n mens nooit 'n houding hê van ek maak wat ek wil nie. In Romeine 6 betoog Paulus dat dit eintlik onmoontlik is. Vers 2 sê: ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog langer daarin bly leef? Christus se bevryding lê juist daarin dat ons vir die sonde dood is. Deur die doop is ons dus saam met hom in die dood begrawe, sodat net soos Christus deur die magtige heerlikheid van die Vader uit die dood opgewek is, ook ons so 'n nuwe lewe kan lei. Hierdie nuwe lewe is die ware bevryding waartoe Christus ons bevry het. Petrus stem ook hiermee saam wanneer hy in 1 Petrus 2 vers 24 sê: hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Ons vryheid van die wet is vryheid tot 'n lewe van gehoorsaamheid. Dit maak dit vir ons moontlik om te lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Kom ons bid saam. Liewe Here Jesus, help vir ons om nie toe te gee aan ons sondige aard wat maar altyd 'n verskoning wil soek vir ons eie verkeerdheid nie. Maar om werklik te besef dat wanneer U ons vrygemaak het van die wet, ons juis verbind is tot 'n lewe van gehoorsaamheid aan U wil. In Jesus se naam. Amen.